Ons lees die oordeenking vir 25 November uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif by vandag se oordeenking is Herinner God. Die teksvers Jesaja 62 vers 6 sê: Julle wat die Here aan sy beloftes moet herinner, julle moenie stil bly nie. Net soos 'n seun gereeld met sy pa gesels en al sy vrae en vreugdes na hom bring, sodat hy later weet wat sy pa bedoel wanneer hy sê: "Goed, my kind, ek sal 'n plan maak," of "Ek hoor, vra my later weer, dan praat ons." So leer ons ons Vader se stem ken wanneer ons gereeld met hom praat. Ons kan nie ewe skielik een oggend in ons nood die Bybel lukraak oopslaan, 'n belofte in isolasie lees en dan letterlik op ons situasie van toepassing maak nie. God vra dat ons dag vir dag biddend sy woord sal ondersoek. Hy bevestig sy belofte gewoonlik meer as een keer en op verskillende maniere aan ons. Wanneer ons hom aan sy beloftes herinner, moet ons in nederige afhanklikheid voor hom kniel. Nie met 'n arrogante voorskriftelike houding nie. Ons deel nie bevele aan God uit nie. Ons is ondergeskik aan sy groot plan. Wanneer ons God se beloftes bestudeer, sien ons dat hulle nooit oor suiwer rykdom of voorspoed of die uitsluitlike waarmaak van ons begeertes gaan nie. Sy beloftes bied altyd meer as die ooglopende. Dit hou diep geestelike seën in. As 'n jong man vasklou aan die belofte, ek sal jou gee wat jou hart begeer, terwyl 'n meisie nie sy liefde beantwoord nie, moet hy ernstig besin of sy begeerte in lyn is met God se plan. God wil sy hartswens vervul, maar hy het moontlik iemand anders vir hom in gedagte. Of die tyd is nie reg nie. Ons moet leer wag en biddend luister. Here, dankie dat u beloftes vas staan. Amen. Dankie vir u saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webbladbesonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.